Al jou alternatiewe bronne van elektrisiteit en tax. Yes, wax tax. Oh, dat is my weer wyn, ja, wax tax. Kan jy live so? Ja, Is jy live? sy live. Ek weet nie, ek kry advertensies doen hier so vir die wolk. Glad nie. Glad nie. Ek kan dit nie hulle as jy wil hê. Ek gaan nog 'n vrou voor doen. Net om te sê ek gaan met julle onderhoud hê. Wie ons stil nie. Dit was Jan Raap met Kom Loop net hier op Groot FM 90.5. Goeienaand, my naam is Mynie Knoetse. Ek is in die plek van Anelma Meiding en ek het 'n baie opwindende show vir jou vanaand. Blou Moord is in die ateljee. 'n Lekker nuwe band wat ek nie kan wag om aan julle voor te stel nie. So julle kan net hierna inskakel vir my onderhoud met hulle. Baie opgewonde daaroor. En dan natuurlik ook, soos ou gewoonte op 'n donderdag aand, tussen 8 en 9 is dit alternative halfuur. So 'n bietjie meer alternatiewe musiek en dit is ook reg van pas dan dat ek hierdie jong manne hier by my het vanaand. Baie opgewonde, bly ingeskakel daarvoor. Maar eers bietjie nog alternatiewe musiek. Hierso is Spoegwolf met Swart Vere, net hier op Groot FM 90.5. Jong man. Sy sê blou woord, sy gaan op haar. Sy sê jong, dis sien ek daar gesig. Dis die stilste wat ons nog ooit was. Hey guys, well done on daai een. Ja, ek is soos waar is die kriek? Dis ons klaar. Dankie. Dankie julle, bye. Dankie vir die koffie, man. Dankie vir die koffie. Ons is by Jack. Jou Jack. Ek is nie by die Jack. Ladies, Voilà. Ons kan hier stoel op my stoel sit. Dat is voor jou. Moet dit wees? Ek sien maar so daar. Leo in slaap jy ook so? You know. Ben nervous. Is klaar. Jy het hulle butterfly gemaak. Maar ek het wel van ek sê die boek in die vingers plat gewees nog. Wys vir die mense daar op die kamera jou eerste tattoo. Staan hier voor die kamera wys vir hulle. Maar jy nie bietjie random wees as jy net so wees van die tattoo. Ek sal my eerste tattoo. Wys daar voor die kamera. Wat een Kyk sy maag julle. Okay, ek gaan gou vinnig die advertensies doen en na een liedjie en dan gaan ons live. Okay. I think mine. Dit was Spoegwolf met Swart Vere, net hier op Groot FM 90.5. Op 29 September op Groot FM 90.5, ons heel eerste golfdag en jy wil deel wees daarvan. Dis nou jou kans om skouer te skuur met ons omroepers. Nie net gaan die spel groot wees nie, maar die pryse ook. Slegs 26 vuurballe beskikbaar, so besoek nou grootfm.co.za om jou bespreking te maak. Wees en wees geld. van die stad. Met King Price se karavaanversekering kan jy met 'n geruste hart gaan ontspan. Dis bekostigbaar en dek jou eie karavaan as ook enige wetlike aanspreeklikheid teenoor 'n derde party waarvoor jy verantwoordelik is. So, maak die pad kos, pak jou tas en hak die karavaan. Vir meer inligting besoek kingprice.co.za. King Price is 'n gelisensieerde versekeraar, FTV nommer 43862. Wees en fees geld. Okay, great. Mics op. So na hierdie song gaan ons volg. Stres julle, julle klink my baie stil nou. Ons is maar net, geef maar net vir jou kans om te praat. Ek kan vir die Kalm vir die stilte. Bietjie nou is, bietjie nou is. Glad nie. As jy party aande like dan nou as jy alleen hier so sit in die show lang. Ja, meeste aande is ek alleen. Ja. Ja, so. Gaan nou net soms die weg. Hierdie vibe kom altyd hierdie kant. Wil hy die ek doen die mic op die aircraft. It's baie excited vir my jy excited word. Ek wil kyk hier, ja. Well, Sunny, Dory, something. Wie is die mic af? Die mic op. Ja. Nee, daai fout maak ek nie sommer weer nie, hoor. Daai is sommer van hy, jy het soos daai registrasie. O, ja. Net vir my stuur asseblief vir Eddie van Bosveld Stereo. Asseblief dat hulle hom kan hier los. En van dis okay. François werk met die distro, maar ons sal. Okay, ja, ek sal maar net. Nee, ek gaan vir François vra vir dit. John Concho van Roosevelt. Nee. Wat is nodig van? Ja, dan is live. O ja. Kom maar, ek gaan nou sê. Julle gaan nie weet nie. Gaan nie weet nie. Okay, happy days. Hoor daai klank. Maar tog net John op die radio. Ek wil ook net so. Ek gaan aan die einde van ons onderhoud sal ek ons uitspeel met dit, want dit is die mense se laaste kort is. Ek dink jy moet hom doen hier in die huis. Hy dacht soos girls was Môre is ons Amerika. Kyk, daai tannies gaan nie baie daarvan hou nie. Ja, ek dink hulle sal dit nog like. Ja, ons het vertroue in die song. Dan kyk ek mense van. Ek dink jy kan slaap. Nee, is baas lucky. Ons slaap nie eens Maar die tannies het wakker bly maar. Mens sal verbaas wees as ek so partykeer uit van 9 tot 11 in die aande oor hoe baie WhatsApps is dit soos 11 uur in die aande ek nog van mense af kry. Dis crazy. Maar dan is dit nou soos baie tannies wat in die hospitaal is of soos tropdrywers en allerlei goeders. So ja, dis sal nie daar dink nie, my hond. Ja, al die truckdrywers bly so druk. Kan jy sien hoeveel mense is nou op julle stasie? Nee, ek wens ons kon, maar dit is op 'n ander program wat hulle van. Jy moet betaal vir dit. Dis pretty much die kwartier lank af. Kyk, happy days. Is julle reg? Yes. Julle gaan vocal warm-up doen. Nee, maar dit gaan lekker. J. Marie Louise van Wyk met volgende fout net hier op Groot FM 90.5. Goeienaand Bloumoot. Goeienaand. Goeienaand. Nou, is dit nou vir my lekker om so 'n klomp manne in die ateljee te hê, maar ek moet sê dit is bietjie overwhelming. So vir ons luisteraars daar buite, dis 'n volle 6 mansmense in die ateljee vanaand. Ja, hoe gaan dit julle? Lekker, dis warmer hier as in Boksburg. Oei, wil jy dit so hardop sê? 5, 6 ouens van Boksburg, ek sal ook bang wees. Ja, maar ek kom ook van die Oosrand af, van die ooste van Johannesburg af, so ek bedoel ek het ook darm hoe om myself te beskerm teen julle. Ek moet sê dit is vir my baie lekker om julle in die ateljee te hê. Baie welkom by Groot FM 90.5. Dankie dat ons hier kan wees. Dankie. Dis 'n groot plesier. Vertel my 'n bietjie meer oor Bloumoot. Hoe het die band begin? Hoe ken julle almal mekaar? Where does it all come from? Oh, so ons begin in 'n kamer in Boksburg. Ek en my broers Martin en Trevor het Een oggend wakker geword en ons het net besluit ons gaan 'n band begin en hier sit ons. Renier en Pedery is ons nuwe broers en saam met hulle gaan ons die land oorvat met nuwe tunes en alles is net lekker. Ja. Dit is nou baie special. So vir ons luisteraars net gou 'n bietjie agtergrond. Dis drie biologiese broers wat 'n groep begin het en toe het hulle nog so 'n paar mans bygekry en nou is weer 'n groep van 6 en voor die onderhoud toe ek met hulle begin chat, toe sê hulle vir my, hulle is nie broers by bloed nie, maar broers by hart. Dit is, oh, dit was nou baie oulik geweest. Ek het 'n voeltjie hoor fluit vir al die broers nou wat die oorspronklike groep was, julle begin het, dat die manier hoe julle julle instrumente gekry het nogal 'n noteworthy storie was. So vertel 'n bietjie vir die luisteraars, het julle net in Musica ingeloop en gitaars gekoop of hoe dit gebeur? Ek het actually begin op potte en soos koffiekanne en Ja, hy begin ek myself beats leer. En toe na rukkie toe koop hulle vir my mense drumset. Toe gaan dit aan. Ja, en Tiaan het na werk gekom met 'n buis daarin en hy het die buis oor my aangesit en vir my gesê, jy speel 'n buis, en ek het daar aangegaan en ek het op die bed gesit. En ek het als daai uitfigure, ek weet nie of ek alright geklink het nie, maar naderhand het ek gesê, okay. Hy het glad nie alright geklink nie, maar doen nou at least. Dis waaroor het gaan, het gaan nie oor hoe jy begin, het gaan oor hoe jy eindig. Right? Exactly. So, dis baie cool. En die basgitaar kom van Cash Crusaders af. Ja. Cash Crusaders. Ons trots op dit. Ek wat is bemarking daar vir daai mense. En hier is nog vir my stiek. Nou dit, enigiemand wat geluister het wat musiekinstrumente wil kry, there you go. Julle wilde 'n klank create wat nie in die norm van die normale Afrikaanse musiek val nie. Vertel my 'n bietjie meer hiervan, wat is julle klank, wat is die genre waarin julle speel, wat se klank wil julle create as Blou Moord? Ons wil Iets anders wees. trippy wees. Ons wil goeie musiek maak. Renier is 'n gitarist in sy eie vorm en Peder is 'n gitarist in sy eie vorm en saam met hulle is soos 'n peanut butter en jam broodjie. Dis net lekker. Ek en Trevor en Martin is soos die koffie. Ek weet nie hoe om dit beter te verduidelik nie. Ons jam net. En ons raak goed daarmee. Dis lekker. Op een of ander manier kom al hierdie verskillende klanke en musiekinstrumente bymekaar en dit gel net en daar is net Definitely. klank wat uitkom. En ek bedoel, dit is my altyd die wonderlike ding van om musiek te maak, is daar's almal met hulle verskillende talente en bietjie van hier en bietjie van daar, en as dit alles vir die eerste keer saamgesit word, is dit soos hoendervleis mooi as al die musiek net bymekaar kom en mens luister daai klank net soos, hey, that was us, we made that. So, ja, dis lekker om te hoor. Waar kry julle julle musiekinspirasie vandaan? Yes, daar is nie regtig soos een band of een genre nie. Ek dink dis 'n baie versatile vraag om te beantwoord. Ons het baie influences Oral staan. van oral af. Renier is baie old school. Peder is baie old school. Ja, en ons almal luister maar verskillende goed, maar ons kry 'n manier om alles bymekaar te bring en om iets nuuts uit dit uit te myn op die einde van die dag. Dis belangrik dat ons as individu en groep uitstaan uit almal anders uit, want dit is al hoe ons kan sê hoe ons voel en kan express. Ja. Ja, en dit is op die einde waaroor dit gaan, is musiek moet emosie by mense ontlok. Wakker maak. Natuurlik, hulle moet julle musiek luister en wees van, oh wow, dit het my nou iets laat voel wat ek nie geweet het ek kan Mense voel moet nie. relate aan die tunes. Natuurlik, ek dink mense wil kan saamstem met die musiek en die lirieke en alhoewel dit nie noodwendig in almal se genre is nie, want ek dink almal se smaak in musiek is baie verskillend, moet dit kan, mense kan relate daaroor en hulle kan 'n sin hoor uit een van julle liedjies uit en wees soos, wow, ek kan actually saamstem met wat hierdie klomp man sê. Ja, ekskuus. Ons het altyd meer saam met die ooms musiek geluister as saam met enigiemand anders, dink ek. En ons is baie lief vir soos old school musiek, soos the Bee Gees, Dire Straits, die Beatles, The Doors, enigiets wat van daai era en van daai genres afkom, is ons verslaaf aan op hierdie oomblik. Golden oldies. Ja, bly die beste. Good vibes. Good vibes. Ek het nog een laaste vraag vir julle voordat ons 'n breek gaan vat van die onderhoud af en 'n bietjie weer musiek gaan luister. Waar kom blou moord vandaan? Hoekom blou moord? I mean, okay, ek weet as 'n baba sê, "Ah, hy het blou moord geskree." Is dit waar kom die titel, of waar kom julle naam vandaan, die groep se naam? Die dag toe ons besluit het ons gaan 'n band begin, moes ons obviously 'n naam kry. Ja. En dit was Dis nogals belangrik vir 'n band om 'n naam te hê, verstaan? Ja, dit was die moeilikste ding gewees in die begin, is om 'n naam te kies. Ons het so baie uitgezone oor name en goed, en eendag toe kyk ons TV en ek dink dit was die Johannes Kerkel dokumentary wat ons gekyk het of iets oor sy lewe. En iemand het in die dokumentary gesê dat hulle blou moord geskree en toe is ons van, ja, dit het nou net gebeur, die naam het homself gekies. En nou, van daar af is ons blou moord en sal blou moord bly. Johannes Kerkel. Tot die Ja, einde. dankie. Lang lewe Johannes Kerkel. Dankie die mense wat dit geskiet het. En dis special, dis soos julle het nie gaan soek vir 'n naam of nou die eerste letter van almal se name probeer bymekaar sit en dan was julle Kajubedurker. Dis amper dit, ons kon nie 'n naam kies nie. Dis daarby gewees. Maar ja, as 'n naam na jou toe kom, as dit amper soos, ah, dit was meant to be. As dit net uit nêrens uitval, jy soos boom bam, blou moord, daar gaan ons. Blou moord, thank you man. Blou moord, thank you. Ons gaan bietjie vir eers musiek, terug na die musiek toe gaan en dan is ek terug met die manne van Blou Moord net hierna. Maar hier is Waldo Greef met Bed of Thorns. Jy is ingeskakel op Groot FM 90.5. Lekker julle. Julle moet praat. Ek gee vir julle signals. Signals om te volg. Julle kan net die mikrofoon 'n bietjie nader na julle monde toe bring vir die luisteraars, julle sukkel hoor. Gaan ek sit jou gehoor vir die harder. Ek het nie daar nou net gesê hoor. Dit is alles nami. So sit julle daar. Ja. Julle sit daar en jy sit daar. Praat in die mikrofoon in, nie uit die mikrofoon in. So. Was dit hard genoeg dat ons praat? Ja, ek het die mics opgesit sodat almal kan hoor, maar Ja, as ons nou weer begin gaan ons skree. Ja, ek het blou moord skree. Ja. Dit is ek nou vir peanut en jam. Dis beskuit nou. Kun jy nog beskuit bak? Jy het nou net so praat van beskuit. Klein is Ek het ook besluit wat dit is nie. Het jy soos jou eie opening line gehad? Ja. Wat was dit geweest? Hallo, hallo, hallo. Goeiemôre en welkom hier so by my fucking kanaal. Hallo, hallo. Hy is so Hallo, hallo. Wat soek jy nou? Ek hoop die krag staan so by die huis. Jou TV is op daar. Maar julle krag anders is my PPA, so ek gaan vat nou shedding en nou shedding en nou. Dark times. Ja, dis van 8 uur tot 11 uur. Wat moet ek invert? Generator. Invert. Waar is die generator? Vra iemand het. Vra Vir wat sit jy nou? sit daar dan voor jou. Kyk jy so vol. Ja. Hoe dink jy moet ons nog eet, hè? Ai, die broers kan skaars gehoor. Honestly. Ons sal nou in die mics in praat. Yes. Hier. Maar ek het dit harder gesit soos die levels was fine. Ek het gecheck, dis nie 'n By my oue. Oom met jou gehoorstukkie aan. You good? En almal se ore batteries. En almal se ore batteries. So, is ook okay. Is ook okay. Ons grafies. Ek dink nie die oom kyk julle Ja, daar. ja, ja. Ek dink ook jy is okay. kaste of so was. Voordat jy daar sit oopgestel het daai so nee, dat van Nou kan ek Ons het jou. I got you. Wat ek kan die microfoon lekker. Net vir jou luister, sorry, dis ons tegnies aan. Hi. Okay, dit klink asof Genesis moet gerestart word. So wat gaan gebeur nou is, jy gaan aan die begin van 'n song, die volgende song wat jy gaan speel, dan gaan jy Genesis program toemaak op die linkerkant se skerm met die kruisie. Jy gaan nie die rekenaar restart of iets nie, jy gaan net die program toemaak en dan sal jy sien links onder, ek dink dis die tweede icon van onder, daar is 'n groot G. Gaan jy hom dubbelklik weer om Genesis oop te maak. En dan gaan jy moet maar kyk of dit dan weer werk. As dit nie werk nie, dan weet my asseblief. En moenie stres nie, die song sal aanhou speel as Genesis toegemaak word, hoe die oopgemaak word, dit gaan nie weggaan. So moenie stres daaroor nie. So net die begin van die song maak so. Genesis vat so 'n minuut en 'n half om oop te maak, so dis ons moet maar altyd tydens die song doen. Okay, bye. Die een lyn wil nie fire nie. So druk die musiek dat hy begin speel en hy wil nie fire nie. So ek het hom net gou gevra like what should one do in this situation? Ja, soos as iemand wou geweet het, nou weet hulle. Op die live, hulle het. Het julle al weer goed gekry op WhatsApp? Altyd. Jong, dis 'n raai altyd. Dis maar die meeste shit wat jy al. Saterdag aande raak interessant. Ja, as die drank Vrydag soek. aande raak interessant met voice notes veral. Kry ek nog 'n paar en dan sê ek soos kan nie dit speel nie, maar dis Ons is tot hier was toe daai een oom ons getune Oor van die geskip. Ja, Van wanneer moet jy trou of hoe moet jy nie trou nie? weer julle reg. Ja, hy was savage. Ja. Jy trou verloor jy 50% en dan tel sy dit later op of something like that. Dit was crazy geweest. Ek onthou dit glad. Op die Ek wag op iets net. Dit was nou. Jy luister net chat. Ek val in as dit stil is, want ek is gewoond aan dit, maar en ja, ek weet nie, maar mense moet julle hoor hier, hè. Ons moet praat met hom bly. Dis Pedro en kom. Alright. Ja. Goed Johnny. En ek het Hy sê soos huis. Ja, ek nou dat julle jouself almal voorstel en die wat jy doen in die band, wat jou rol in die band is. Kan ek net mention ek het 'n hasie? Mag, en ek gaan ek sê soos wat soos jou naam, wat is jou instrument jy bespeel en gee vir ons iets. Wat is jou haas se naam? Soos 'n fun fact about yourself, iets wat die luisteraars sal wil weet. So, Ek probeer op baard doen. Vandat ek gebore is. Ek is gebore met 'n snor, Maar ja, ek kan nie baie. maar I don't school. Ja, ek kan nie praat oor dit want ek nie weet. Ja, ek kan nie baie. Voorlyne. Twee lange en korte. En ek het 'n learner's license. En Wow, great. Ja, yeah. Great. Oh, great. Wow, great. Okay, so ek dink wat ek gaan doen is ek gaan hier die volgende gedeelte alles, ons gaan nie klaar maak nie, want daar's 'n advertensie wat ek moet speel, die mense betaal vir 'n sekere tydsgee, so jy moet, ons het letterlik like 'n minuut speling voor of na om dit te speel. So ek gaan dalk 'n vraag of twee vra en dan die advertensies doen en dan sommer direk na die advertensies sal ek weer inspring sonder ek dan gaan ons klaar maak. No stress. Die mic ruik soos Janita Du Plessis. Was sy hier gewees? Franja was nou onlangs hier Sy. gewees. Ja, 100%. Oh, dit is die weirdste ding. Kan die skroep maar ruik in die mic. Dit is dalk nie Juanita nie, dit is dalk Juanita. Ek gaan sê die Genesis. Op die internet is nie reg is aan Sê ek het nie reg. Maar altyd as Genesis doodgaan of jy probleme op Genesis. Op die internet is nie reg is aan nooit speel. As jy probleme kry, dan speel jy nooit speelhuis. En jy maak internet PC oop, basies soos jou nuusklankies en sulke goedjies. En nou al wat jy doen is, vir so lank as wat ek en jy dan gaan sukkel om Genesis aan die gang te kry, speel die nooit speelhuis uit en ons stuur net vir Pieter die volgende dag wat sy songs speel. So hulle het net vir mekaar sulke leers die so die ouens hulle gat kan maak op Saterdag. So dis maar net so 'n bietjie ekstra verduideliking goed, maar laat weet my of jy reg kom daar. Dan dink ons aan 'n paar ander maniere om die probleem te los. Thanks, bye. Thanks. Thanks, Ari. Die res is 'n radio ateljee Michael. Hierdie goed is shorts, hè? Is jy sure? Sure. Alright. Ruik haar, hè? Jy kan ruik is perfume. Ruik iets perfume. Hier so ook, ruik ons goed. Okay. Nou, hierdie gaan ons chat. Waar wil julle chat? Lekker liedjie. Kyk, so nou lekker in die mikrofone praat, please guys. Dankie my voorwaarde aan ons. Dankie my voorwaarde. Kevin Edwards met One Day net hier op Groot FM 90.5. In die studio saam met my is die groep Bloumoord. Goeienaand Bloumoord, welkom terug. Dankie. Maar sy. Ek het besef ek het my maniere heeltemal by die huis vergeet. Ek het nooit eers dat julle julleself voorstel nie. So ek gaan sommer so in die ronde gaan. Stel aan die kant omgaan. Ek het nou gewys ons gaan kloksgewys om soos die ons is nee, anti-kloks, ons gaan anti-kloksgewys om. Sê vir my jou naam, wat jou deel in die groep is, soos wat jy doen en een interessante feit oor jouself. Go. My naam is Tian, vir die wat nie weet nie. Ek is die leier van hierdie groep en ek maak die slegste besluite. Next is Martin. Self is Martin, ek jol dromme en wees maar net stil. Hallo, my naam is Trevor en ek speel basgitaar en ek het groen vingers. My naam is Jace en ek is die band manager, so ek maak seker hulle is altyd op tyd, wat hulle nooit is nie. En ja, ons probeer maar net alles bymekaar hou. Die is sy crash. Ja. Ek is Renier, ek speel gitaar en ek's lekker. Ook die stilste ou nog die hele aand gewees het, ek not said a word. Ek is lekker. Hallo, ek is Pedro, ek speel ook gitaar en ek het 'n hasie. Wat is jou hasie se naam? Haar naam is Greg. Haar naam. Haar naam is Greg. Julle geweer is 'n vroulike haas. Nee. Nee. Okay, sê gou vir my, as julle nie musiek maak nie, wat doen julle? Waarmee hou julle saam? Skaatsplank. Definitief. Wel dit dis net twee van hulle. Ek dink die res van ons staan en kyk oor hulle skaats. Hoeveel knieë is al opgeval? Hoeveel steke was daar opgegee op 'n skaatsbaan? Te veel. Te veel. Ja. Elke dag. En nou is 'n knieë. Jy moet hoor dat hulle van die trappe afloop. Klink soos marbles. Dis 'n relatiewe jong groep mans hier. So dis nou nie eers as ons by die trappe afloop en dis al wat ons hoor dat dit 'n ouer man is wat sy knieë al goed gewerk het nie. So Ja, ons lieg, ons is nog vars. Ons is nog aan die go, ons is vol lewe. Nog nie verouderd. Ons is spring chickens. Wel, dis baie goed om te hoor. En ook vir ons luisteraars, hulle is op die stadium op hulle Instagram, Bloumoord is julle handle, né? Okay. Is ons op Instagram live nou, so indien julle wil inskakel om te sien hoe die manne lyk en wat ons in die ateljee doen, asseblief gaan oor na Instagram, search Bloumoord en dan klik jy daar, dan sal die live video wees. Ek is nou weer terug met Bloumoord, ons moet eers gou 'n bietjie na advertensies luister. Van wanneer af het jy groen vingers? Kyk my tyd. Kyk my tyd. Wat sê jy? So, ons het pas 'n hele lang oorwins dat hulle reiskaaping en ons kyk hoe doen hulle dit. Alright. Kyk eens die band. Wat gaan julle Saterdag doen? Kyk hoe hulle julle speel. Ja, hulle gaan. wees. Jy skiet my sommer. Jo, hoe gaan jy? Hierdie en wat. Ja, ek moet die baie Ja, ek gaan maar gesels gestil verkies. SMS die woord bonus na 36968 en ons sal jou kontak. Praetorium Plus is 'n gemagtigde finansiële diensteverskaffer en geregistreerde kredietverskaffer. Spa Virtual Challenge 2022 se tema is I Rise. Ons elkeen sukkel daagliks met die uitdagings, of dit nou emosioneel of fisiek is. En natuurlik is elkeen se berg sy eie grootste vyand. So hoekom rise jy nie hierdie September saam met ons en skryf in vir die Spa Virtual Challenge nie? Jy kan rise en saam met ons die 5 of 10 km stap of draf net waar jy wil op jou eie tyd tussen 6 voormiddag en 6 namiddag. Gaan na spavirtualchallenge.co.za as jy saam met Anelma en François wil stap. Kies groot 2 wanneer jy registreer. Inskrywing is R120 per persoon en wees en fees geld. Snel like lockdown. Ek is nou Meyering en Pumuro Yinkokora, Imbwire, Amateka, Imugabo, Wikikombe is Kinyarwanda vir Ryk My Elleboog. En vertel my die storie van die kolwyntjie man. Okay, bye. So julle sou actually die onderhoud met haar gehad het. Maar sy het 'n operasie gehad in hierdie week, so sy's uit buite aksie. Hierdie is actually haar time slot. O, okay. So sy kan rap. Jo. Sy's super weird, maar like lovely girl. Koppie clutch. Ja, no. Sy weet dit nou. She knows. Sy clutch is afgerap. Jy moet dit, as jy dit weet, dan weet jy. It is what it is. Ek sal vir my klap in die kop, maar ek weet. Ja. Ons almal is. Dit is weird om nie weer te wees. Ja. Ja, wat is normaal? Dit is vir ons. Peter dra sy kies. Die eerste Luister, wat my wat jy net. Is dit regtig die hele fiets? Maar sê ek jou is cool. Ja, my boy, jy gekry toe hy nog baie baie positief was. Okay. Dis my eerste groot geskenk op Jack Straw se eerste trek. I'm going to get out. Oh. Sorry. You fuck up my change. Dan kon daar die haas het hulle ook. Het wou ook. Jaco lyk soos 'n ref. Ou moenie snaaks wees, my ou Goutjie se hare is baie lank, maar haar lyfie is net so klein. Nou, so sy gaan soos twee blokkies wees, massive. Julle ouens is siek man. Ek sê nee, want dis nie so moet werk maar te kook. Kook. Julle almal is gekook in die kop. Slow cookers voor my dashboard, né? Ou, sy's klein. Dis presies wat hy doen na die tyd. Hy gooi daai baadjies op sy highlights en dash. Net daai wat hang. En jou Works both ways. Met die blou bombaas. Pretoria. So bly jy in Pretoria? Nee, ek bly nog in Kempton. Ja, lekker. Ja. So, wat is jou stofpyn? Oh nee, dit is baie boring, ew. Ry werk toe. Dis werk in Pretoria. Hoekom het jy pepperspray hier? O, dit is Is dit omdat ons hier is? Sy boks Lol. Nee, dit is as maar mens laat in die aande uitsaai, jy is letterlik alleen hier binne. Ja. Nee, like Never know. mens wil nie hê iets moet gebeur nie, maar like Ja. moet maar altyd reg wees. Okay, ons gaan live in 10 sekondes. Last Forever van December Streets net hier op Groot FM 90.5. Ek is in die ateljee met die manne van Blouhoort. Blouhoort, welkom terug. Johnny. Dankie. Ons kan beter doen as dit. Blouhoort, welkom terug. Welkom Pretoria. Ja, sy, dankie julle. Okay. As groep, wil ek julle moet hierdie vir my beantwoord nou. Ek weet nie of julle al hierdie vraag bespreek het onder mekaar nie, maar indien nie, sê maar net, indien julle 'n collab met enige artist kon gehad het, internasionaal of plaaslik, wie sou dit wees? Lady Gaga. Leon Schuster. Goldeneye. Liam Gallagher. Liam Gallagher, Lady Gaga, Leon Schuster, enige ander naam wat met 'n L begin wat julle want Lofi. Lenny Kravitz. Lenny Kravitz is 'n goeie een. Lenny Kravitz is proper. Net groepe met L. Net niemand anders nie. Lennon. John Lennon. Lennon. Tot die einde. Lori Karel. Lori Karel is die beste. Ja. As ons 'n cover saam met haar van Blou kan doen. Ja, daai is al beautiful. Ja, ek voel asof dit moet gebeur. Ja. Tannie Lori Karel, as jy luister. Asseblief. Ons is blou vir daai een. John Lennon, as jy luister. 100%. Vinnig, julle sê julle wil 'n cover van Blou met Lorika Ralph doen en go. 1, 2, 3. Go. Lorika Ralph, Lorika Ralph nie. Moet bietjie kyk of julle op julle voete kan ding. Ja. Ons doen baie dinge op ons voete. Dink is nie die enigste een nie. Nee. Julle doen so goed vanaand, ek maar hoor. Ek is so bly om julle almal in die ateljee saam met my te kan hê. Okay, ek het julle bietjie onder die bus. Ons kom net bietjie kaal sonder instrumente en alles. O ja, maar net nie dieselfde. Ja. As hy met potte en panne kon musiek maak, ek bedoel julle het 'n tafel voor julle. Ek seker ons kan in monde en stuff. Ek seker ons kon 'n plan. Okay, abort mission, ons gaan aan na die volgende. Julle nuwe enkelsnit, Hy is vrygestel 10 Junie. Baie geluk met die nuwe enkelsnit. Baie dankie. Vertel my 'n bietjie meer van hom. Waaroor gaan dit? Wat spreek julle aan? What is it all about? Hy gaan oor daai gevoel wat elke ene van ons wat hier binne in hierdie kamer sit al gevoel het, including jy, daai gevoel van dat ons almal is deel van iets groter. Ja. En ons wil daai gevoel embrace, want daai gevoel kom nie baie nie, maar wanneer dit kom, moet jy dit onthou, want dit kan jou lewe verander. En wanneer die opportunity daar is om iets te doen vir almal en belangrik vir jouself ook, moet jy dit doen. Het gaan oor ons, het gaan oor jou, die wêreld vir almal. Ja, dis special. Daai was nogals diep. Ja, ons is nie te bad van paar ouens van Boksburg. Dis eintlik funny, my motto is, en is op my bio op Instagram gehou promoting daar, soos, jy is nie 'n eiland nie. Jy kan nie op jou eie funksioneer en jou eie lewe daar buite lê nie. Soos, ons almal is deel van 'n groter prentjie. En as ek reg sê, dit is waaroor Engelsnit gaan, is soos No man's an island. Ja. 100%. Soos ons almal funksioneer deel van 'n groter prentjie. Ja, ja. Ons keer die prentjie in elke dag. Jo, daai is diep. Blou. Lorika Ralph. Hashtag. Kyk, sê vir my, wat is die toekomsplanne vir Bloumoord? Wat is op die kaarte? Waar, wat? Ons is besig om 'n nuwe single aan te werk, 'n musiekvideo. So Jonk Bly is sy naam. Hy word nou geskiet. Ons wil graag vir Bravo on board kry, so hulle gaan ook ons hoop hulle gaan kan join. En ja, baie cool tune wat kom. Vir die mense wat nie weet nie, ons het ons eerste rekorddeal gekry by Coolbox Brothers. Oh, en ons beplan om ons debuutalbum natuurlik saam met hulle op te neem en vry te stel. En laastens, maar nie die minste nie, ons gaan die land oorvat. Dis die belangrikste. Ja, ons moet dit doen. Dis wat ons hier is. Right. Ek is baie bly vir julle. Soos, en die nuwe album en enige nuwe enkelsnit, Groot FM 90.5, welkom julle enige tyd terug om daai nuwe enkelsnit vry te stel. Baie dankie. Baie dankie. Presies. Waar kan die luisteraars julle volg? Sien julle journey, waar julle nuwe gigs is, waar sien ons vir Bloumoord? In Boksburg eerstens, ja, as jy daar rond cruise, sal jy 'n paar ouens sien daar by die roomboord. Ek vloog baie rond. So rond langs die pad. Ons is op Instagram, ons is op Facebook, ons is op YouTube, ons is op Apple Music, Spotify, ons is oral. Ons is oral. Gaan soek, sit net die naam Bloumoord in waar ook al jy kan en dinge sal gebeur. Baie opwindend. Laaste vraag net om die groep beter te leer ken. Laaste paar vrae eintlik. Wie is die stoutste? Oh, dis maklik. Kyk hoe maar Hy is die baby, hy is die baby. Ja, hy is totally die ergste. Ja, dis kom hy wegkom maar dit onrede hy die baby is. En die laat, ek het gelees hy is die laatlammetjie ook, so ek is self 'n laatlammetjie en ek my broer sê altyd, jy kom weg met moord. Ja, nou moord. Name dropping. Wie is die pluggie van die groep? Piet Rey. Ek moet dit net sê, hy is altyd ja, agter mekaar. Ja. Ek is altyd die een wat die mees voorbereidste is vir alles en vroeg. As ons band practice het, kom hy daar aan met so krat. En in daai krat is 'n kabel vir almal, including my, en ek speel nie die gitaar nie. Daar is 1000 pieks. Daar is pieks. Ek travel met die studio. Sigarette. Alles wat jy aan kan dink is in daai boks. Hy is die mamma van die groep. Daai is die blou oor boks. Dis ons lunch box. As ons sê die mamma van die groep is, dis Trevor. Ja, hy is die go-to guy met emotional support. Hy maak koffie, hy maak skoon, hy maak alles. Gee ons kopsere, pynpille, alles. Trevor is die ma. Hy maak vuur en hy braai altyd. Okay, wie eet die meeste? Oh, ek dink is eintlik nooit daai ek weet almal oral. Ja. Ons is aansienlik jong, so ons is nog op Eetlus is daar. Ons het slapchips tradisie, het ons nie. Elke band practice eet ons 'n box extra large slapchips, 'n brood en 'n Vienna. Met 'n koning. Partykeer 'n ration. Dalk twee. Nee, dat is self met 'n ration in stede van 'n Vienna. Ja, cheese grillers is ook cool. Tuurlik, sit 'n bietjie kaas by. Das is. Laaste, wie is most likely om 'n miljonair te word? Ons almal. Te dank aan Jaco. Ja. Ek dink hy manager van die groep. Ja, ons sê mos dis hy crash en hy run 'n baie suksesvolle crash. En ons dink gebeur. Ja, nee, dit gaan gebeur. Ja, Jaco is 'n goeie besigheidsman en hy is 'n goeie mentor ook. So hy leer ons ook alles wat hy ken. So daar's nie een wat daar uit gaan kom nie. Ja, mooi woord. Die Brian Epstein van Boksburg. Ek moet sê, die liefde wat ek in die ateljee voel onder mekaar is great. Bloumoord, dankie dat julle kom kuier hier op Groot FM 90.5. Ons is julle is welkom om enige tyd terug te kom. En ek speel nou uit met Bloumoord se splinternuwe enkelsnit, Hey Hey. Power to the people. Power to the people. Hy gaan nou kom. Hy is so pak. Dis nog waar. Sit hy nog in die Ons is nog live. Intussen hier is The Vanilla met Little Thoughts net na Bloumoord se nuwe enkelsnit. Hier is die traffic pas. Tegnies wil hier saamwerk vanaand uit. Ek moet hier nog vra, het is ons nog live, ek is jammer. Dis okay. Dit gebeur. Ons moes dit bietjie awkward maak hier die einde. Ja. Eerste loopie was bietjie alright, maar die tweede loopie was na. Ja. Sorry julle, ek wou nou julle liedjie direk na die interview gespeel het, maar ek het nou hier nonsens gemaak. Ek gaan hom hierdie liedjie letterlik 2 sekondes speel en dan gaan ek julle musiek speel. Ekskuus daaroor. Ek hoop nie die mense dink hier is Bloumoord. Ek gaan nou weer aankondig, soos beloof. Ja, ek is die grootste rebel in die groep en nou dink almal is verplig. Ek het jare gevat om my reputasie op te bou. Jou street cred is 'n ding wat jy nou jare weer pak en wat jy weer Daar gaan jy nie eens op. Nou gaan al die onderwysers van skool net dis van. Almal gaan jy nou vol op Instagram. Ek het geweet gehad. Peter is 'n Okay, ek gaan nou die liedjie announce. En soos beloof, hier is Bloumoord se nuwe enkelsnit, Hey Hey, net op Groot FM 90.5. What's up? Ja! Eerste keer dat ek op radio speel. Ja, eerste keer dat ons op radio jol. Dis special. Ons is op 'n koffie drink. Waar is die muskant? Bring daai live en laat hom wys hulle hoe om te teken. Ja, dit gaan doen. Waar gaan ze teken? Ons kry brood. As jy serieus is. Ek wil net gou 8 uur vinnig die nuus doen en dan sal ek saam met julle foto hom so onder 'n nice foto in die winkel. Ja, net gou vinnig die nuus doen. 8 uur. Hey. Take my picture. Take my picture. Hey! Dankie julle. Ek